Hallo maat, hoe gaan dit? Ek is so bly om julle weer te sien soos gewoonlik. Ons gaan so bietjie leer uit die Bybel. Feite van die Bybel. Vandag het ek 'n program spesiaal vir die meisies. Maar die laities kan ook bietjie luister. Hulle gaan ook iets leer. Maar ons gaan vir julle vragies vra oor die vroue van die Bybel en ek gaan vir julle A, B en C opsies gee. Dit gaan dit bietjie makliker maak, nê? Nee. Maar julle is baie slim. Ek weet julle gaan dit regkry. Goed. Hier kom ek met die eerste vraag. 'n Maklike vraag. Wie was Adam se vrou se naam gewees? Was dit A. Sara, B. Eva of C. Jana? Dis reg. Dit was B. Eva. Goed, ons gaan dit 'n bietjie moeiliker maak. Maar dalk is dit nog steeds te maklik vir julle. Ek weet nie. Kom ons kyk. Wat was Abraham se vrou se naam? Was dit A. Jana, B. Sara of C. Miriam? Dis weer B. B. Sara. Sara was baie oud toe hulle eers kinders gekry het, nê? Nee. Goed. Ek gaan dit nou definitief 'n bietjie moeiliker maak. Kan julle vir my sê wat was Moses se suster se naam gewees? Was dit A. Debbie, B. Sarah of C. Miriam? Kom, kom, kom. Ja, dit was C. Miriam. Goed. Kom ek kyk wat kan ons vir julle nog vra. Wie was die dogter van die skoondogter van Naomi wat saam met haar getrek het na haar volk toe nadat hulle mans oorlede is? Was dit A. Debbie, B. Sarah of C. Rut? Alweer C. Dis reg. Rut. Goed. Wie was die vrou wat 'n rigter was in die Bybel en die volk Israel gehelp het om oorwinning te kry? Was dit A. Deborah, B. Maria of C. Stella? 'n Paar mooi name daar, nee. Wat se een, wat se een? A. Deborah. Sy was 'n rigter. Ja, en sy het die Israeliete gehelp om oorwinning te kry in 'n oorlog. Sy was baie dapper, baie braaf. Terwyl ons nou is by vrouens wat die volk gered het, kom ons kyk na 'n koningin wat baie dapper en braaf was en haar volk gered het. Was dit A. Maria, B. Esther of C. Miriam? Dit is B. Esther. Dis reg. Esther was die koningin gewees vir koning Ahasveros. Sy was baie braaf om hom te gaan vra dat hy tog haar volk sal red. Kom ons kyk. Sjoe, daar's baie vrae wat ek julle kan vra. Kom ons gaan bietjie na die Nuwe Testament toe. Aan wie het die engel verskyn en gesê jy gaan 'n seun baar wat ook die volk gaan kom red? Hy sou kom as verlosser. Wonder wie is daai seun? Ons gaan nou 'n bietjie praat oor hom. Was dit A, Deborah, B, Sarah of C, Maria? Dit was te maklik, nê? Nee? Ja, dit was Jesus se ma, Maria. Goed, Jesus het ons gekom om ons te verlos van die ewige dood, nê, nee, sodat ons die koninkryk van die hemele kan ingaan. Kom ons kyk. Daar's nog so baie vragies wat ek kan vra. Nou, nog uit die Nuwe Testament, wie was die twee susters wat Jesus se vriende was? Was dit Maria en Martha? Was dit Priscilla en Esther? Of was dit Elisabeth en Maria? Ja. Julle ken van die storie van die twee susters. A, Maria en Martha, nê? Die een wat by Jesus voete gesit en luister, die een wat so gewerk het en gewerk het om skoon te maak, en toe het Jesus vir haar gesê sy moet kom rustig raak by hom, nê? Goed. Wie nog enetjie uit die Nuwe Testament? Wie was Johannes die Doper se ma? Was dit A, Martha, B, Elisabeth of C, Magda? Ja, dit was B, Elisabeth. Kom ons gaan weer 'n bietjie terug na die Ou Testament toe. So twee vragies daar. Goed, kom ek dink. Wie was die vrou wat vir Samson weggegee het oor dat hy sy krag in sy hare lê? Julle moet hierdie een ken. Was dit A, Jezebel, B, Elisabeth of C, Delila? Ja, ai, Delila, C, Delila. Goed. En nog ene. Watse vrou het die spioene help wegkruip? Sy het hulle in 'n huis weggesteek, nê? Nee. Goed, was dit A, Ragab, B, Rut of C, Jezebel? Dis korrek. A, Ragab. Julle is verskriklik slim. Ek gaan vragies moet kry wat julle bietjie gaan so bietjie gaan challenge, nê? Nee? Ek dink so. Wel, totdat ek die volgende vragies weer aan julle kom voorgee, gaan ek ook net 'n bietjie nou gaan rus. Ek's nou moeg gedink. Totdat ons mekaar weer sien. Julle moet 'n lekker dag hê. Bye.